Soldate wat renosterstropery in die Kruger Wildtuin bekamp, het verlede Saterdag gehoor en gesien hoe 'n lugmaghelikopter met 5 van hulle kollegas neerstort en ontplof. Die helikopter het aan die brand geraak. Niemand het die ongeluk oorleef nie. Happy Sindane is 31 Maart 2013 in die nedersetting Tweefontein in Mpumalanga vermoor. 'n Verbyganger het maandagoggend vroeg op Sindane se bebloede lijk in 'n vlak sloot in 'n stofpad in Tweefontein naby KwaMhlanga afgekom. Die bestuurder van die Haya Safari Ranch in die misdaadgeteisterde Mildersdriftgebied is buite sy huis langs die wildreservaat vermoor. Die Duitsgebore Paul Schulte, 56 jaar oud, is Dinsdag aand 2 April omstreeks 8 uur beroof en doodgeskiet. Dit is vir Oscar Pistorius moeilik om selfs uit die huis uit te gaan. So het sy oom Arnold Pistorius in 'n verklaring gesê na mediaberigte dat Oscar weer op die atletiekbaan was. 'n Leerling aan die hoërskool Voortrekker in Pietermaritzburg het Sondag 24 Maart 10:15 'n foto van Oscar op die Universiteit van Pretoria se sportterrein geneem waar hy in sy oefenklere loop. Familielede van afgestorwenes in Pretoria moes na die Paasnaweek self inspring om grafte te grawe omdat die stad se grafgrawers staak. Die gevolg is dat die Tshwane Metroraad gister met 'n dringende hofbevel gedwing is om 'n kontrakteur aan te stel om grafte in alle begrafplase in Pretoria te grawe.